Kwagga atletiek het oor die afgelope 10 jaar gegroei tot een van die sterkste sportsoorte in die skool en speel 'n vormingsrol waarby al ons ander sportsoorte baat. Ons atlete presteer provinsiaal, nasionaal en internasionaal. Kwaggas is ook tans die top 10 kampioene van die Wes-Kaap. Ons oudskoolleerders vaar ook besonder goed. Van hulle word onder nasionale kampioene getel en het ook onlangs gekwalifiseer om aan die Olimpiese spele deel te neem.